Toch 2 Petrus, hoofdstuk 1, vanaf die eerste versie. En ik ga naar die oude Afrikaanse vertaling lees. Ik hoop je de Bijbel samengebring. Als je hem samengebring hebt, maak het alsjeblieft op bij 2 Petrus, die eerste hoofdstuk. Dit is redelijk achter in het Nieuwe Testament. 2 Petrus, die eerste hoofdstuk. En ons lees samen vanaf die eerste versie. Die tweede algemene brief van die Apostel Petrus. Hoofdstuk 1, vanaf vers 1 in ons lees. Simon Petrus, een dienstknecht en apostel van Jesus Christus, aan die wat net so een kostbare geloof as ons verkry het deur die gerechtigheid van onze God en zaligmaker Jesus Christus, mag genade en vrede vir julle vermeerder word deur die kennis van God en Jesus onze Here. Immers sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe in Gods vrug dien deur die kennis van hom wat ons geroep het deur sy heerlikheid en deug waardeur hy ons die grootste en kostbare beloftes geskenk het sodat julle daardeur deelgenote kan word van die goddelike natuur nadat julle die verdorwenheid ontvlug het wat deur begeerlikheid in die wêreld is. En juist daarom ook moet julle met aanwending van alle ywer by die geloof voeg die deug en by die deug die kennis en by die kennis die selfbeheersing en by die selfbeheersing die leidsaamheid en by die leidsaamheid die godsvrug en by die godsvrug die broederliefde en by die broederliefde die naaste liefde. Want as hierdie dinge by julle aanwesig is en toeneem, dan laat het julle nie ledig of onvrugbaar tot die kennis van onze Here Jesus Christus nie. Want hy by wie hier die dinge aanwesig is, is blind en kortzichtig en het die reiniging van sy vorige sondes vergeet. Daarom, broeders, moet julle des te meer beywer om julle roeping en verkiesing vast te maak, want as julle dit doen, sal julle nooit struikel nie. Want so sal ryklik aan julle verleen word die ingang in die ewige koninkryk van onze Here en Saligmaker, Jesus Christus. Ons lees saam net tot sover uit die woord van die Here. Nou, as jy hier agter op die bord sien, wil ek baie graag net na aanleiding van daardie vierde versie, 2 Petrus 1 vers 4, net hierdie woorde onder die aandag bring. Kostbare beloftes, daar staan, waardeur hy ons die grootste en kostbare beloftes geskenk het, sodat julle daardeur deelgenote kan word van die goddelike natuur. Net hierdie twee woorde, kostbare beloftes, waarop ek die aandag wil vestig in hierdie vers 2 Petrus 1 vers 4. En vanavond met die praat oor die thema, die kostbare beloftes van God. Hoe arm sou ons nie gewees het, had God nie vir ons beloftes in die Bybel gegee. Hoe arm is mense nie wat nooit een belofte van die Here kry, deur sy gees, deur sy woord in hulle harte lewende gemaak, waaraan hulle vashou, en waarop hulle staan, en in die geloof daar die belofte bly eis, totdat die Here uiteindelik daar die belofte aan hulle waar maak. Het jy al beloftes van die Here ontvang? En het sommige van daar die beloftes al waar geword, wat die Here aan jou gemaak het? Hoe arm is mense nie geestelik, as dit net nooit met hulle gebeur nie. En mag die Here vanavond in julle harte een diepe behoefte skep na die beloftes van God in sy woord. En dat die Here dit ook aan julle sal gee, aan elkeen van julle wat hier sit. En dat julle daar die belofte sal vashou, totdat die Here doen wat hy beloof vir julle sal gee. Ek wil vanavond een paar gedagtes met u deel onder hierdie opskrif, die kostbare beloftes van God.
En eerstens met u praat oor die groot variatie van die Here se beloftes. Daar is letterlijk een verscheidenheid van beloftes. Kijk naar die meervoud wat in hierdie tekst gebruikt wordt. Die woord beloftes. Want hoeveel beloftes? Dis nie net een belofte of enkele beloftes nie. Daar is baie beloftes. En selfs Petrus was nie heeltemal seker hoeveel beloftes daar werkelijk is nie. En Paulus ook nie, want Paulus sê hoeveel beloftes van God daar ook al mag wees, daar is baie. Die Bijbel is een boek vol beloftes. Daar is een groot variatie van beloftes. Een verscheidenheid van beloftes. Die Here het verskillende dinge aan verskillende mense beloof in die Bijbel en uit die Bijbel vandag nog verskillende dinge aan verskillende mense van verskillende tye ook van ons tyd. Die Here het sekere dinge aan Adam en Eva beloof. Die Here het dinge beloof aan Abraham en Isaac en Jacob en David. Die Here het dinge beloof aan die volk Israël. En nog aan talle en talle ander mense in die ou en in die nieuwe testament. Daar is een groot rijkdom en variatie van beloftes in die Bijbel. En ek wil net enkeles van hulle vir u vanavond noem. En die eerste is die belofte van die evangelie. Weet jy dat in die Ou Testament al die belofte van die evangelie gemaakt is vir die mense van die aarde? En ek lees het in Romeine 1 vers 1 en 2. Luister mooi wat sê Paulus. Paulus, een dienstknecht van Jesus Christus, een geroepen apostel, afgesonder tot die evangelie van God, wat hy tevore beloof het, deur die profete in die heilige skrifte. En hier staan dat die evangelie tevore, dis in die ou bedeling, in die ou testament, beloof is deur die profete en deur die geskrifte. Die wonderlijke evangelie van die Nieuwe Testament, die blye boodskap dat daar vir elke sondaar by God genade is, dat daar vir elke sondaar redding is en saligheid is, en dat dit die boodskap is wat in die wereld gebring moet word, dit is een belofte in die Ou Testament gemaakt, deur die profete, deur die geskrifte, is een van die dinge wat beloof is. Ek wil nou vanavond vir u allemaal hier sê, die God van die Bijbel beloof aan mense vergifnis van hulle sondes. Is dit nie wonderlik nie? Dat daar iemand is wat aan een mens kan beloof om al sy sondes te vergewe. Jesaja 1 vers 18 sê die Here, kom nou en laat ons die saak uitmaak, is jou sondesaak. Al was jou sonde soos skarlaken, het sal wit word soos wol, al was het rooi soos purper, sal wit word soos sneeuw, al was het rooi soos purper, dit sal wit word soos wol. En die Here vergewe ons, beloof om mense te vergewe, een van die kostbare beloftes, wat vir my al baie beteken het, in Jesaja hoofstuk 55 vers 7 wat sê, laat die goddeloose sy weg verlaat, en die kwaaddoener sy gedagtes, en laat hy hom tot die Here bekeer, dan sal hy hom barmhartig wees, en tot onze God, want hy vergeef menigvuldiglik. Daar beloof die Here, dat hy menigvuldiglik vergewe. So moet nie dat die sondes op jou groei nie. Kry vergifnis, want die God van die Bijbel beloof dit. Hy beloof nie net vergifnis nie, maar laat ek net nog een tekst aanhaal oor vergifnis, Hebreërs 8 vers 12 wat sê, want ek sal barmhartig wees oor hulle ongeregtighede, en aan hulle sondes en hulle oortredinge nooit meer dink nie. God van die hemel wil barmhartig wees oor mense se sondes, en hy wil het van hulle wegneem, hy wil hulle vergewe, en God sê as hy dit vergewe, dan dink hy nooit weer, hy dink nooit weer aan nie. Dis die beloftes, sommige van hulle. En so beloof die Bijbel redding vir 'n sondaar. Weet jy in Romeine 10 vers 13, en dit is 'n tekst wat in my geestelike lewe vir my verskrikkelijk baie gehelp het, hierdie belofte,
Romeine 10 vers 13 wat sê, elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word, sê die Here. En weet jy, as 'n sondaar die Here aanroep en hy soek sonde vergifnis, en hy wil graag gered word, gered uit sy sonde, gered van die komende hel, hy wil gered word, 'n kind van God word, dan sê die Bybel, elkeen wat die naam van die Here aanroep, nie net party nie, maar elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. En daar was ook 'n dag in my lewe, eintlik baie dae dat ek die Here aangeroep het, as 'n jong seun, en gebid het, in die nagte gebid het, na dienste agtergebly gebid het, en gevra het, Here, ek wil ook graag 'n kind van U wees, ek wil ook graag dat U in my lewe woon, ek wil dat U my ook vergewe, en hierdie vers het vir my sekerheid gegee, wat sê, elkeen wat die naam van die Here aanroep, God beloof, sal gered word. Vir my een van die wonderlike beloftes. En die Here God beloof nie net vergifnis en redding nie, hy beloof ewige lewe, ewige lewe. Titus 1 vers 2, in die hoop van die ewige lewe, wat God, wat nie kan lieg nie, van ewigheid af beloof het. God beloof die ewige lewe. 1 Johannes 2 vers 25, en dit is die belofte wat hy ons beloof het, namelijk die ewige lewe. God beloof die ewige lewe. En ek wil vanavond vir jou vra, het jy al die ewige lewe? Weet jy die God van die Bybel, beloof dit aan mense. Jy moet dit kom kry, want God beloof dit vir jou. God wil hê, jy moet dit hê, hy beloof dit vir jou. Daar is 'n variasie van beloftes, en nooit kan ek op hierdie variasie vanavond ingaan nie. Ek wil net ook sê, dat God beloof om siek mense gezond te maak. Weet jy dit? Ja, God beloof genesing vir 'n siek mens. In Exodus 15 vers 26 lees ons hierdie woorde, en dit was terwyl die volk Israel die woestyn getrek het, en by Mara gekom het, 'n fontein waar die water bitter was, en die Here wys vir Moses om 'n stok af te sny, en het in die fontein te gooi, en toe word die water soet, en daar openbaar God om, vir die heel eerste keer in die Ou Testament, deur sy verbondsnaam, aan die volk Israel, as 'n God wat genees. Ek lees het vir jou, Exodus 15 vers 26, sê die Here vir die volk Israel, as jy getrou na die stem van die Here jou God luister, en doen wat reg is in sy oë, en luister na sy gebooie, en sy insettinge hou, dan sê die Here sal ek geen een van die siektes op jou lê, wat ek op Egipteland gelê het nie, en dan hierdie woorde, want ek is die Here met hoofletters, Here, ek is die Here wat jou gesond maak. En die woord hoofletters Here in die Ou Testament, jy moet toch maar in jou ou Afrikaanse Bybel gaan kyk, telkens kom die woord Here in hoofletters in die Ou Testament voor, nie meer in die nuwe vertaling nie. Ek praat nou van die hele naam Here in hoofletters, en elke keer as jy dit lees in die Ou Testament, moet jy weet, dit is in die Hebreeuwse taal een verbondsnaam wat God daar gee. In die nuwe vertaling kan jy dit glad nie meer sien nie. Maar hier gee die Here 'n verbondsnaam. En weet jy, in die Hebreeuwse taal, hulle vertaal het nie in Afrikaans nie. In die Hebreeuwse taal is die verbondsnaam Jehovah Rapha. Ek is die Here wat jou gezond maak. Jehovah Rapha of Yahweh Rapha. En daar in die Ou Testament beloof die Here God aan die volk Israel, as hy die eerste keer vir hulle hierdie verbondsnaam van hom aan hulle bekend maak. Ek is Jehovah Rapha. Ek is die Here wat jou gezond maak. Dat hy siek mense gezond maak. Dat hy krankes genees. Dis 'n belofte wat die Bybel gee. In Jesaja 53 vers 5 lees ons, maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor, ter wille van ons ongeregtighede is hy verbruisel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom, en deur sy wonde, dis Jesus se wonde aan die kruis, deur sy wonde daar vir ons genesing gekom. Deur sy wonde genesing gekom. Ja, daar kan vir siek mense gebid word, want die Here beloof dat hy hulle gezond maak. Jakobus 1, of liewer Jakobus 5 vers 14 en 15 sê,
Is daar iemand ziek onder julle? Laat hom die ouderlinge van die gemeente inroep en laat hulle oor hom bid nadat hom in die naam van die Here met olie gesalf het. En die gebed van die geloof sal die kranke red, sê die woord, en die Here sal hom oprig. Beloftes wat die Here God in sy woord maak ook aan 'n kranke, ook aan 'n siek mens. Variasie van beloftes. Die Here beloof om mense te seën tydelik en geestelik op jou besigheid, op jou werk en in jou geestelike lewe as jy jou tiendes gee. En ons lees dit in Maleagi 3 vers 8 tot 11, en daar staan hierdie woorde: mag 'n mens God beroof? En hy sê, want julle beroof my, en julle sê, waarin het ons die Here beroof? En dan sê hy, in die tiendes en in die offergawes. Met die vloek, sê die Here, is julle belaai, en toch beroof julle my, die hele nasie. En dan sê hy, bring die hele tiende na die skathuis, sodat daar spuis in my huis kan wees, en beproef my toch hierin, sê die Here van die leerskare, of ek nie vir julle die vensters van die hemel sal oopmaak en oor julle 'n oorvloedige seën sal uitstort nie. Ek sal ook die springkaan vir julle afweer, sodat hy die opbrengs van julle grond nie sal verwoes nie. Ook die wynstok op die land sal vir julle nie onvrugbaar wees nie, sê die Here van die leerskare. Kyk wat beloof die Here. Hy beloof dat as 'n mens sy tiendes gee, as 'n gesin, 'n broodwinner, 'n volk, 'n gemeente, hulle tiendes gee, dan sal die Here hulle seën, die vensters van die hemel oopmaak op tydelike en op geestelike gebied. Daarom sê ek baie keer vir mense, ek is afhanklik van die Here se seën, ek kan dit nie bekostig om nie my tiende te gee nie. Ek kan dit nie bekostig om nie my tiende te gee nie. Want ek is afhanklik van die seën van die Here, en ek staan op hy belofte, want hy beloof seën. Daar is 'n variasie van beloftes. Dit was die eerste gedagte. Die tweede gedagte wil ek met u deel oor, hoekom is die beloftes van die Bybel kosbaar? Want daar staan mos geskrywe, kosbare beloftes, waardeur hy ons die grootste en kosbare beloftes geskenk het. 2 Petrus 1 vers 4. Hoekom noem die Bybel daardie beloftes kosbaar? Kortom, omdat die beloftes van die Bybel nie deur 'n mens gemaak is nie, maar deur die God wat hemel en aarde en alle dinge gemaak, geskaap het. Die beloftes is kosbaar, want dit word deur God gemaak. Weet jy, beloftes wat deur mense gemaak is, is in baie gevalle, en ek wil my verstout om te sê, in die meeste gevalle, waardeloos. Want 'n mens is 'n feilbare wese. 'N mens is 'n verganklike wese. 'N mens kan doodgaan, sonder dat jy jou beloftes gestand gedoen het. 'N mens is nie altyd in staat om wat hy beloof het te doen nie. En daar is baie mense wat al sê, ag dominee, wie, ek glo ook nie meer mense nie. Mense beloof die son en die maan en die sterre en die hemel aan jou en die hele wêreld, en jy kom uit agter hulle môre en aan praatjie stem nie ooreen nie. Hulle lieg vir jou, hulle kom net nie hulle woord na nie. So wat is 'n mens se woord in elk geval? Maar God se beloftes is kosbaar, want het word deur God gemaak. Drie redes waarom God se beloftes kosbaar is. Eerstens, omdat God almagtig is. Luister, hierdie boek sê, daar is niks wat God nie kan doen nie. Hy kan alles doen. En daarom, omdat hy alles kan doen, sy beloftes kosbaar. Abraham het gesê, Romeine 4 vers 21, Abraham was ten volle oortuig dat God mag het om te doen wat hy beloof. God het krag, God het mag om te doen wat hy beloof. God het almag. Luister, die beloftes van hierdie Bybelboek word gewaarborg deur die almag
van een alvermoeiende God. Verstaan jij? Die beloftes van God wordt gewaarborgd. Door zijn kracht. Door zijn almacht. Door zijn alvermoeien. Nog een reden waarom die beloftes van God kostbaar is. Is omdat God nooit leuns vertelt. God liegt niet. Als die Heere iets zei, dan doen hij het. En jullie kennen waarschijnlijk die vers net zo goed als ik. Nummer 23 vers 19. God is geen man. Dat hij zou liegen. Een mensenkind dat het hom zou berouwen. Zou hij iets zei en het niet doen. Nie. Of spreken en het niet waar maken. Nie. Luister, God het integriteit. Als God iets zei, dan doen hij wat hij zei. God komt zijn woord na. En hij het recht door die geschiedenis van 6000 jaar van menselijke geschiedenis. Hij die God van die hemel zijn woord nagekomen. Is een God van integriteit. Hij heeft niet het macht om alles wat hij zei te doen. Nie. Hij praat altijd die waarheid. Als hij iets zei, dan doen hij het. Daarom is die belofte kostbaar. Een derde reden waarom het kostbaar is. Is omdat God absoluut getrouw is. Mensen is ontrouw, maar God is getrouw. Die wijze koning Salomo het in sy paleis gesit en hy het gedink. En hy het gedink oor waar die Here die volk Israël uiteindelik gaan haal het. Uit die slavenhuis uit Egypte. En hoe dat die Here God vir hulle daar beloof het, hy sal vir hulle gee een land wat oorloop van melk en honing. En stede wat hulle nie gebou het nie, huise wat hulle nie gebou het nie, wingerde en olijfbome wat hulle nie geplant het nie. En hy sit en dink, hoe het die Heere God al die beloftes, wat hy aan Moses en die voorvaders van die volk Israël, in Egypte-landse slavenhuis aan hulle gemaakt het, al die beloftes waar gemaakt het. God het beloof, hy sal vir hulle een huis laat bou in Israël, waar die heerlijkheid van God, die heilige Shekinah heerlijkheid sal neerdaal, die lig van God op die allerheiligste van die tempel. En nou sit Salomo en hy dink oor al hierdie dinge. En toe kom daar een loflied in sy hart op, teenoor die God van die hemel. 1 Konings 8 vers 56 en hy sê, geloof sy die Heere, wat aan sy volk Israël rus gegee het, soos hy gespreek het. En dan sê hy, geen enkele woord het onvervuld geblei van al die goeie woorde wat hy door sy diens aan sy knecht Moses gesprek het nie. Hoor wat sê Salomo, geen woord het onvervuld geblei wat God aan Moses gesprek het nie. God is getrou, my vriende. God is absoluut getrou aan sy woord. God is wakker oor sy woord. En weet jy, Josua het het ook belewe. En daar was een tyd toe die Heere vir Josua ook laat stilstaan het, en die Heere het hom gehelp om die volk Israël in die land Kanaan in te lei. En aan die einde van Josua se lewe, toe hy ou man geword het, toe roep hy al die oudstes van die volk by mekaar, en hy geef vir hulle een laaste toespraak, want hy sou sterwe. En so sê Josua vir die volk Israël se oudstes, Josua 23 vers 14, en kyk, ek gaan vandag die weg van die ganse aarde, maar julle moet erken met julle hele hart en met julle hele siel, dat nie een woord van al die goeie woorde wat die Heere julle God oor julle gesprek het, onvervuld geblei het nie. Alles het vir julle uitgekom, nie een woord daarvan het onvervuld geblei nie. En weer gee Josua getuienis voor die hele volk, let op die woorde wat die Heere gesprek het, en hoe het letterlijk waar geword, God is getrouw. Hy is nie net almachtig nie, hy praat nie net altyd die waarheid nie, maar hy is absoluut getrouw om sy woord te volbring, om sy beloftes gestand te doen. Hebreërs hoofdstuk 10 vers 23 sê, laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vasthou, want hy wat het beloof het, is getrouw. God is getrouw. Daarom is die beloftes wat hy maak, kostbare beloftes. Kostbare beloftes. Maar daar is 'n derde gedachte wat ek met u wil deel, en dit is, kom die beloftes van die Bybel my ook toe? Kan ek op die beloftes van die Bybel
aanspraak maak, kan enige een op die beloftes van die Bijbel aanspraak maak. En hier is nou een zaak wat mensen baie, baie goed moet verstaan. Ja, sê ek op voorwaarde. En daar die voorwaarde is Jesus Christus. Volg my mooi. In die Nieuwe Testament sê Paulus, in 2 Korintiërs 1 vers 20, want hoeveel beloftes van God daar ook al mag wees, in hom, hoofletter H, in Jesus, is hulle ja, en in hom, is hulle amen, tot lof en heerlijkheid van God, deur ons. Verstaan nou net dat die Heere Jesus Christus die beloftes van God waar maak. Paulus maak die stelling en hy sê, dat Christus die waarmaker is van Godse beloftes. In hom en Jesus is hulle ja, in Jesus is hulle ja en amen tot lof en heerlijkheid van God. Luister my vriende, in die persoon van die Heere Jesus Christus is al die beloftes wat God in hierdie boek gemaak het, al hierdie beloftes nog net so van krag in Jesus Christus. Daardie beloftes is nog net so van krag asof dit die heel eerste keer vanaand gemaak word. Maar dis in die persoon van Jesus. Kom ek het verduidelik het 'n bietjie anders. Ons het opgaardamme in hierdie land, dit gaar die water op, en het nou heerlijk gereen in baie dele van die land, en ons is dankbaar, en die water sit op die berge geval, en in stroompies beginne vloei, en na die laagliggendste dele, en uiteindelik in die spruite, en in die riviere, en die riviere het uiteindelik die water geneem, en het word opgevang deur 'n groot opgaardam, en daar die waters word opgevang, die dam hou die water. So het die beloftes van die Heere gereen oor die afgelope 6000 jaar van menslike geskiedenis. Oor die berge en valleie van menslike geskiedenis. En daar die beloftes het soos waters en stroompies beginne loop. En uiteindelik in die riviere ingeloop. En is uiteindelik opgevang in 'n opgaardam. En daar die opgaardam is die Heere Jesus Christus. Jesus hou al die beloftes wat in hierdie boek gemaak is. Hy in hom is hulle ja en amen. In hom is hulle ja en amen. Hy hou die beloftes lewendig. Dis lewendig in hom. Kyk wat sê Galasiërs 3 vers 22. Maar die skrif het alles ingesluit onder die sonde, sodat die belofte uit die geloof in Jesus aan die gelowiges gegee gaan word. Dat die beloftes uit die geloof in Jesus aan die gelowiges gegee kan word. In Galasiërs 3 vers 29. En as julle aan Christus behoort, dan is julle nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgename. Erfgename van al die seëninge en al die beloftes van God in Christus. Kyk, het werk so, my vriende. Jesus is die opgaartank, met groot respek, van al die beloftes. As jy die Heere Jesus Christus in jou lewe het, dan het jy eindelijk alle beloftes. Want alle beloftes is in Jesus. En in hom is hulle ja, en hom is hulle amen. Alle kinders van God kan aanspraak maak dat die beloftes van die Bybel aan hulle waargemaak sal word, omdat hulle in Jesus is. As jy kind van God is, is jy ook in Jesus. En dit is so belangrijk dat jy dit sal verstaan. Die Heere sê, as jy Jesus aanneem, dan gee God jou die reg om 'n kind van God te word. Het jy al die Heere Jesus aangeneem, en is hy al in jou hart, en as hy in jou binneste is,
dan het jy hom in wie alle beloftes ja en amen is. Alle beloftes is in Christus waar. Die beloftes kom my toe alleen as ek ook een kind van God is. As Jesus my redder, my saligmaker in my hart woon, dan kan ek ook aanspraak maak op die beloftes van die Bybel. Maar as het nie so is nie, dan is het net die beloftes wat in Christus na die sondaars, genadige beloftes na die sondaars toe kom. Vergifnis, redding, saligheid wat na jou toe kom. Maar ek wil in die vierde en die laaste plek met die praat oor, hoe verkry ek die beloftes wat God aan my gemaak het? Dit is nou alles goed en mooi en waar, as mense nou glo en hulle sê, ja, die beloftes is ook vir my, as jy kind van die Here is, maar hoe kry ek dit waar gemaak in my alledaagse lewe? Hoe word dit die waarheid by my? Hoe word daar die beloftes vervul? As God aan my iets beloof, wanneer kry ek het dan? Hoe word het regtig my eiendom? En daar is 'n paar Bybelse lesse wat ek net hier onder die aandag wil bring. Hoe word die beloftes van God in my lewe werklikheid? Hoe word het waar? Nommer 1. Ons moet in die geloof op daar die beloftes staan, daaraan vasthou. As jy Hebreërs hoofstuk 11 vers 33 lees, dan staan daar, praat van een hele lang lys van geloofshelde, dan sê hy, mense wat deur die geloof beloftes verkry het. Een mens verkry beloftes deur die geloof. Dit beteken, ek moet God glo. Ek moet sy woord en die belofte wat hy aan my gedoen het, glo. Ek moet het aanhoudend glo. Ek moet het glo, al is daar somtijds beproevinge, al is daar toetse. Het jy geweet, dit vra langmoedigheid voor jy die beloftes kan verkry. Want kyk, daar staan in Hebreërs 11 vers 12. Want deur geloof en langmoedigheid erfgename van die belofte is. Deur geloof en langmoedigheid, partykeer moet ek langmoedig, gelowig daarop wag. Maar nie net langmoedigheid nie, dit vra geduldigheid. Dat jy met geduld daarop sal wag. Hebreërs 6 vers 15. Hebreërs 6 vers 15. So het hy die belofte verkry, nadat hy geduldig gewag het. So een mens moet in geloof wag. Jy moet langmoedig wees. Jy moet geduldig wag. Totdat die Here hierdie beloftes waar maak. En een baie goeie voorbeeld in die Ou Testament hiervan is Abraham, waarvan ons lees in Romeine hoofstuk 4. En is nie om doeweneete dat Abraham die vader van die gelowiges genoem word nie. Want in hom is daar baie lesse vir kinders van die Here. En een daarvan is hoe dat hy die belofte verkry het. Want sien, ons lees van Abraham dat hy oud geword het, 100 jaar oud, en sy vrou in die 90. Maar die Here het vir Abraham beloof dat sy nageslag sal wees soos die sterre aan die hemel en soos die sand op die seestrand. Die Here het al vir Abraham na buiten toe gevat en gesê, kyk op Abraham, sien jy die sterre, so sal jou nageslag wees, maar Abraham en Sara word al ouer en al ouer en al ouer, hy is naderhand 100 jaar oud en sy in die 90, en het met haar glad nie meer gegaan volgens die reels van die vrouwe nie, sy was nie meer vrugbaar nie, maar God het dit aan Abraham beloof, hoe sou Abraham hierdie belofte uiteindelik verkry? Wel, ons lees hierdie woorde in Romeine hoofstuk 4 vers 19 tot 21. En sonder om te verswak in die geloof het hy, dis Abraham, al was hy omtrent 100 jaar oud, nie gelet op sy eie lichaam wat alreeds verstorwe was en op die verstorwe toestand van die moederskoot van Sara nie. En hy het nie deur ongeloof aan die beloftes van God getwyfel nie, maar is versterk deur die geloof en het aan God die eer gegee. En dan staan daar, en hy was ten volle oortuig dat God mag het om te doen wat hy beloof. My vriende, hier is wonderlike tekste in die Bybel, dat Abraham nie verswak het in die geloof nie.
dat hy aangehou het om te glo met sy hele wese, met sy hele hart, het hy geglo dat God gaan hierdie beloftes aan my waar maak. En hy het nie toegelaat dat die omstandighede vir hom afhaal van sy geloof af nie. Want hy het gekyk na sy eie lichaam en hy het gekyk na Sara se lichaam. En menslike logika het vir hom gesê, Abraham, dis onmoontlik. Dis onmoontlik, Abraham. Dis totaal onmoontlik dat jy nog 'n kind kan verwek en dat Sara kan swanger word op haar ouderdom. Maar sonder om te verswak in die geloof, het hy nie dat die feite hom van sy geloof afhaal nie, want het was feite wat hy gesien het. Sy ouderdom en Sara se ouderdom. Hy het nie toegelaat dat die feite hom van sy fondasie van die woord afstoot nie, want God het beloof. En hy sê, God het mag. In sy hart was hy ten volle oortuig. God het mag om te doen wat hy beloof het. En u ken die verhaal hoe dat Sara op haar ouderdom 'n seun gebaar het. Isak. En hoe dat deur Isak ander kinders gebore is en 'n hele volk gebore is. Soos die sterre van die hemel en die sand aan die see. God het aan Abraham die beloftes waargemaak. En die Bybel het hierdie voorbeeld vir ons laat opteken. Sodat ek en jy kan sien, maar as God aan my 'n belofte maak, hoe moet ek met daardie belofte doen? Ek moet lankmoedig daarmee wees. Soos Abraham, hy het lank gewag. Ek moet geduldig daarmee wees, soos Abraham, want hy was geduldig. Ek moet nie verswak in die geloof nie, soos Abraham, want hy het nie verswak om te glo nie. En ek moet nie dat die feite vir my van God se woord afstoot nie. Logika is die vyand van geloof. Soos Abraham, logika het hom nie van sy spoor afgegooi nie. En dan het hy oortuig gewees, goddelike oortuiging, gegrond op wat God vir my lewende gemaak het in my hart. Dit sal so wees. Dis die eerste, hoe kry ek hierdie beloftes? Ek kry dit deur die geloof, deur in die geloof te staan op die woord. Maar die tweede, ons moet oor hierdie beloftes bid. Ons moet dit voor die Here noem. Ons moet die Here daaraan herinner. En ons kry die voorbeeld in Jesaja 62 vers 6 en 7. O Jerusalem, staan daar. Ek het wagte op jou mure uitgesit. Wat gedurig deur die hele dag en die hele nag nie sal swyg nie. En dan die woorde, o julle wat die Here herinner aan sy beloftes, moenie rus nie, en laat hom nie met rus nie. Wat sê daar die woorde? Dat God herinner moet word, nie asof die Here vergeet nie, maar die Here wil hê dat ons moet voortdurend die beloftes in gebed na hom toe bring. Ons moet het voortdurend voor hom ophou. As jy die geskiedenis van Abraham lees, dan het hy telkens met die Here oor hierdie saak gepraat, en telkens het die Here dit vir hom bevestig. Hy het net gesit en wag, nou laat ons maar sien. 90 jaar, 100 jaar, niks meer. Nee, Abraham het in volle oortuig gewees, in sy hart gaan gebeur. En hy het die Here ook daarin herinner, wat van die beloftes wat die Here aan jou gemaak het, hou jy dit nog in jou hand vas? Ek bedoel, herinner jy die Here daaraan? Of jy dit al laat val? Opgehou om die Here te herinner. Opgehou om met die Here daaroor te praat. Weet jy, ons lees hoe dat Dawid die Here God herinner het aan beloftes wat die Here aan Dawid gemaak het. En in 1 Kronieke 17 vers 23 staan daar, laat dan nou, Here, u woord wat u oor u knegt en oor sy huis gespreek het, tot in ewigheid waar gemaak word, en doen soos u gespreek het. Let op hoe herinner Dawid die Here. Here, laat u woord wat u vir my gegee het waar word, Here. Dit wat u aan u knegt gegee het,
Laat het gebeur soos u gesê het, soos u gespreek het met my. Herinner die Here aan sy beloftes. So, hoe moet ek doen om die beloftes te kry? Eerstens, ek moet God glo soos Abraham. Tweedens, ek moet die Here herinner aan sy beloftes. En derdens, laastens, ek moet hierdie beloftes uitspreek en daar moet 'n lewendige verwagting in my hart wees dat het waar gaan word. Kyk 'n bietjie wat sê Petrus in 2 Petrus 13 of 2 Petrus 3 vers 13. En daar staan Petrus sê: "Maar ons verwag volgens God se beloftes 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde waarop geregtigheid sal woon." Weet jy, God het lang terug in die Bybel beloof dat hy 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gaan maak. Dis in die eindtyd, in die eindtyd. En Petrus het nou al 2000 jaar terug van ons gelewe. En nog 1000 of meer jaar voor hom het die Here God beloftes gemaak dat hy in die eindtyd 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gaan maak. Jy lees dit in Jesaja 65 vers 17. Waar die Here sê, want kyk, ek skep nuwe hemele en 'n nuwe aarde. En ek kan my net voorstel hoe dat het Petrus by geleentheid die boek Jesaja gelees en uiteindelik kom hy by Jesaja 65 vers 17 en hy sien daar die Here sê hy skep 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. En weet jy wat maak Petrus? Hy vat daai belofte. En jare daarna skryf Petrus in sy brief, hy sê: "Ons verwag volgens sy belofte 'n nuwe hemel en 'n aarde." In Petrus se hart was daar nie net geloof nie, maar daar was 'n lewende verwagting. En hierdie verwagting het nie net in sy hart gedra nie, dit het deur sy arm, deur sy pen op die papier gekom. Hy het dit geskrywe. Hy het die belofte geskrywe. Hy het waarskynlik ook gepreek, hy het dit uitgespreek. So hy het die belofte verwag. Hy het dit uitgespreek, hy het dit geskrywe. Dit spreek alles van geloof. Maar so moet ek handel met die beloftes van God. Ek moet nie net dit glo nie, ek moet nie net God herinner nie, maar ek moet hierdie verwagting in my hart hê, en daardie verwagting moet uiting vind deur my woorde. Ek moet daaroor praat. Al dank ek net God in die gebede vir daardie beloftes, en sê dit sal waargemaak word, ek dank die Here dat dit waargemaak sal word. Of al sê ek het vir ander mense, ek verwag dat God hierdie beloftes aan my sal waarmaak, want hy het daar die beloftes uitgespreek. Ek wil afsluit, vriende. Jare terug het ek 'n boekie gelees van Don Gossett. Dit het 'n groot verandering in my lewe gebring. Die boekie What You Say Is What You Get, hy is later in Afrikaans vertaal. Wat jy sê, sal jy kry. En in hierdie boekie, ek het nou baie lang terug gelees, het nie weer gaan vars oplees nie, vertel Don Gossett hoe dat sy vrou baie, baie siek was. En sy het later bedlaand geword. Sy kon later haarself nie help nie. Sy kon bykans nie opstaan nie. Maar in hulle stilte tyd iewers het hulle gelees, en die teksvers in Psalm kan ek nog nie onthou nie, maar in daardie vers beloof die Here aan haar, aan hulle, dat hy sy vrou sal oprig. Maar die dae word weke, en die weke word maande, en sy word net al swakker en sieker. Maar hulle het daardie belofte vasgehou. Hulle het aan daardie belofte, die Here aan daardie belofte, bly herinner. En op 'n dag, toe het sy vrou net daardie belofte, waar sy in haar bed lê, siek, oor en oor in die gebed herhaal, dit uitgespreek, sy het dit gesê, sy het geglo en uitgespreek, en uiteindelik het sy haar voete van die bed afgesit en opgestaan, terwyl sy hierdie belofte uitspreek en uitspreek, en die eerste tree en die tweede gegee. Vir die eerste keer in maande, indien het nie 'n jaar of meer was, het sy alleen op haar voete gestaan en het sy alleen beginne loop. Maar terwyl sy dit doen, het sy net aanhoudend die teks aangehaal, die belofte kwoteer, die belofte kwoteer,
Dit was op haar lippen. Dit was in haar hart. Dit was in albei van hulle. En Don Gossett het gesê, voor sy oë, het hy 'n wonderwerk aanskou, hoe dat God die belofte wat hy aan hulle gemaak het, waar gemaak het. Hoe arm is 'n mens nie, as jy nie beloftes van God het nie. En daar is baie in die opgaardam van beloftes, baie. Vir jou omstandighede, vir jou probleem, vir jou stryd, vir jou behoeftes, vir jou nood. Miskien is het vergifnis van sonde, verlossing van sonde. Miskien is het redding, saligheid. Miskien ander behoeftes. Maar daar is vir jou behoeftes, beloftes. Gaan op jou knieën, soek die Here in die gebed. Lees sy woord, vraag God met jou praat, soek die Here, maak die dinge reg wat tussen jou en God verkeerd is, en soek die Here, dat hy vir jou en jou omstandighede, met jou probleme, met jou behoeftes, 'n belofte uit die woord aan jou hart lewendig maak. En as hy dit lewendig maak, vat dit in die geloof, staan daarop in die geloof, spreek het uit, leef in die verwagting, bid het, herinner die Here aanhoudend, wees lankmoedig, wees geduldig, maar glo die Here. Abraham het teen hoop op hoop in God geglo, staan daar. Menslik gesproke, as hy na die feite kyk, was daar nie hoop nie, maar hy teen hoop op hoop geglo, en God het die beloftes waar gemaak. Mag u daarvan 'n belewenis kry. Aan die einde van hierdie diens wil ek net ook 'n uitnodiging maak. Ek wil vra, as hier iemand is wat sê, dominee, ek hoor die Here beloof sonde vergifnis, en ek wil graag dat die Here my sonde vergewe. Ek hoor dat die Here beloof dat hy sondaars sy kinders maak, en ek wil graag 'n kind van die Here word. As hier so iemand is, dan wil ons graag vir jou spesifiek bid. Dalk 'n woordjie saam met jou bid. Net vir jou help om die beloftes van die Here jou eie te maak. God kan jou vanaand vergewe, al jou sonde. Jesus kan vanaand vir jou ewige lewe gee, vir altyd. Jy kan vanaand 'n kind van God word. So, ons wil jou help. Aan die einde van hierdie diens, as andere uitgaan, gaan ek nog hier voordraai. Miskien het jy net 'n behoefte om gehelp te word, omdat God hierdie beloftes aan jou moet waarmaak. Die Here help jou. Amen. Ons buig ons hoofde terwyl ons so sit. Hemelse Vader, ons sê dankie vir die beloftes van die woord. Dankie vir u beloftes. Vir u wonderlike beloftes. Ons loof en prys u dat u 'n waarmaker is daarvan. Dat u almagtig is. In staat om elke belofte waar te maak. En dat u nooit lieg nie, dat u 'n getroue God is, getrou aan u beloftes, getrou aan u woord. En Here, ons wil bid dat hierdie woord in harte sal ingaan, en dat dit veel vir mense sal beteken. En Here, ons bid vir al vir mense wat op soek is na vergifnis, na redding, na verlossing, saligheid in die ewige lewe, na kindskap, dat u hulle ook sal trek met liefdeskoorde om gered te word. Ons vra dit in Jesus naam, met danksegging. Amen. Die genade van ons dierbare Here Jesus Christus, die liefde van God ons hemelse Vader, en die gemeenskap van sy Heilige Gees, wees en bly met u elkeen. Amen. Must have been cold there in my shadow.